against him will fall. For our God is stronger, he can do all things. No higher name we can call, for Jesus is greater, we can do all things. Against him will fall, for our God is stronger.
you. I think now more than ever, it's important that we as a church be the representation of what it looks like to be unified, amen? And I know there's many from different churches even in this room tonight. But Christ called us to be one body. In John, I think it's chapter 17, before Jesus was betrayed in the garden, he prayed with the disciples. He said that he prayed that they would be made one as he is one with the Father. But then he prayed for those who have yet to believe, that through our unity, through the believers' unity, non-believers will see the love of Christ and come to know him and also be made one. So as we sing this again, as we declare it over this church, over this region, over our families, over this nation ultimately, let it be a prayer that the world would see our unity, that we're one with each other, one with the Father, and then we come to know the love of Christ. Amen. Make your praise so glorious. We lift our voices, lift our voices.
have this confidence because I've seen the faithfulness of God. There's still inside the storm the promise of the shore. I trust the power of your word enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean waves. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You keep the promises you make. Van ons vanavond wat reuse in die oë staar. Is party van ons vanavond wat deur erge finansiële krisisse gaan. Is party van ons vanavond wat mislukte huwelike in die gesig staar. Is party van ons wat in diep donker gate is, wat jy nie weet hoe jy daar gaan uitkom nie. Wat dink dat is party van ons wat selfs dink om ons eie lewe te vat. Maar ek wil vir jou sê vanaand, your God will make a way, because he's before you, he's behind you. Nêrens waar jy jouself vind is daar plek
waar God nie kan wees nie. So wanneer ons hierdie woorde vanaand weer sing, wanneer jy verklaar vanaand dat jou God 'n uitweg vir jou sal maak, wil ek hê dat jy dit moet glo en moet uiter asof dit die laaste ding is wat jy ooit sal uiter. Kom ons sing dit vanaand. Kom ons verklaar dit vanaand met absolute oorgawe net aan waar jy is. Een met die Vader en een met die Gees. Een met die Seun van God. Een met ons suster en een met ons broer. Een familie deur die bloed van Jesus. Maak ons een, gemaak ons een. Laat U wil geskied, maak ons een. Een met die hemele en een gesind. Een liggaam wat saam staan. Verenig ons nou en vir altyd. Aan U alleen al die eer. Ons bely saam al ons sonde, want ons weet ons is bang. Kom genees ons land, o Heer. Kom herstel ons familie. One with the Father, one with the Spirit, one with the Son of God. One with our sister, one with our brother. One family by the blood. Make us one. Make us one. Or you will be done. Make us one mind connected, one body unified. Bind us together, now and forever. Jesus be glorified.
Lekker. Wil jy nie gaan vir die ouwe daar langs jou gryp, nee? Dan gryp jy gaan die ouwe vast. Nee? Dan sê jy vir die persoon, as dit nie vir jou was nie, had ek die mooiste hare hier vanavond gehad. Het is lekker om so saam met julle te kuier. Sorry vir die ouwens wat nou nie hare het vanavond nie. Maar dankie vleg dat julle saam met ons geworship het. Man, het is lekker om so saam te wees. Asse, dankie, dis ons tieners wat uitgaan en hulle eie diens gaan hê. Baie welkom. As jy vir die eerste keer vanavond hier is, is daar so iemand wat vir die eerste keer vanavond hier is, so vinnig scan, lyk jy so nie, maar baie welkom in elk geval. Ja, so vinnige wyf, soos om na die tyd vinnig bietjie met jou connect. Dankie, is lekker dat jy kom kuier het. Daar kom vir die ouens aanlyn waar jy sit met jou bene raak, op die koffietafel, waar jy besig is om te stream, mag jy ook iets van Jesus, daar so waar jy is, sal maar net beleef. Daar is een of twee goedkies wat ek vinnig vir julle wil sê. Die eerste ding is I Care, wat die basisse hospitaal besoek is, wat mense gaan en hulle gaan bid sommer vir mense. Dis 'n groot deel van ons bediening is die hele pastorale sorg. So dinsdagoggend om 8:30 kom die ouens almal hier so by die voorportaal by mekaar. As jy oop is, ek weet meeste van julle werk seker, maar as jy oop is en jy het sommer net 'n behoefte om saam met 'n klomp ander gelowiges iets vir iemand anders te gaan beteken, kom join dit en dan gaan die ouens lekker saam gaan bid. Dan ons bikers, ek weet nie of wie van julle is wat bikers is, jog, wyf gou daar so vinnig vir ons. As jy 'n bike het, nou die manne sê ook vir my, jy hoef nie noodwendig 'n bike te hê nie, jy kan sommer met jou mini agterna ry. En so jy kan jy kan na die tyd met Jaak vinnig praat, Chris gaan ook saam. Volgende Sondag die 22ste na die 8:30 diens skiet hulle hierso deur Rubika Steel toe, as ek dit reg het. So jy kan sommer vir Jaak net vinnig raadpleeg na die diens en hy sal vir julle al die info gee. Want ek sien dis wat enige bikers hierso. Scooters, stand-in, hier's 'n paar poegies ook hierso. Ek sien sommer op die manne se gesigte hulle ry poegies. Dan Embrace, dit is nogal 'n amazing ding wat so 'n jaar of twee terug gebeur het, waar mense gesê het, maar luister, maar ons wil gaan en ons wil maas wat kleintjies het wat in agtergeblewe gemeenskappe is, wat nie noodwendig weet hoe om met hierdie goed te deel nie, ons wil hulle gaan help, want ons het sekere tools tot ons beskikking wat hulle nie het nie. So ons het 'n klomp maas wat volgende Saterdag, soos julle daar kan sien, van 10:00 tot 12:00 by mekaar kom hier langs in die annex. Julle kan sommer net vir Sonja kontak en sy sal vir julle die detail gee rondom dit. Is regtig waar, die testimonies wat ons kry is amazing. So of kom selfs met my na die tyd as jy behoefte het om daar betrokke te raak. Dan ek sal nou ietsie meer sê oor 641. Sean Cooper is van ons is 'n pastor van ons partnerkerk in Orlando, Florida. Hulle is land woensdag aand, land hulle laat, so hulle is vir die res van daai week dan nou, en in naweek is hulle by ons. So Sean preek Sondag aand, die 22ste volgende Sondag aand preek hy so by ons. So dis 'n baie goeie vriend van my, ons het baie goeie vriende geraak oor die jare, 'n baie cool ou, funny, en die belangrikste is, hy het 'n passie vir die Here, hy het 'n absolute passie vir die Here. So kom join ons volgende Sondag aand, nooi al jou pelle, het gaan sommer net 'n lekker aand wees van saam kuier. Dan het ons nou vandag het ons afgeskop met 'n reeks vanoggend met die naam 641, wat ons glo 'n lekker stuk momentum in die gemeente gaan bewerkstellig. Dis iets wat ons glo ons nodig het as 'n gemeente, want ons het so aan die begin van die jaar het ons ervaar, maar ons is besig om 'n plateau te stryk. So ons skep 'n klomp momentum met hierdie ding. Julle sal sien 641 hierso langs Francois. Die 6 staan vir dat jy vir 6 Sondae sal commit om deel te wees van hierdie campaign. Nou ons weet naweke lyk like rof en wynplase, weet is weet vol van manne op 'n Sondagoggend en 'n Sondagmiddag. So ons weet ouens kan nie altyd die uitkom nie, maar daar's ander geleenthede wat jy het of ander metodes wat jy het om 'n diens te kan kyk. Soos byvoorbeeld webstream of dan nou op ons YouTube kanaal wat jy dan die diens van die Sondag
kan kry. Ons kan selfs as jy so verlang, kan ons vir jou links en goed stuur. Ons weet almal is nie altyd tegnologies aangedrewe nie. Om dit net vir jou makliker te maak om een van die dienste by uit te kan kom. Ek weet Wouter weet nie eens hoe om 'n muis te klik nie. Hy skud sy kop so. Die vier staan vir ons wil hê dat die hele gemeente en ons het 'n massive klomp ouens al wat opgesaai het so daar's net by die 50. Ons mik vir so 80, 90 mense wat sal opsaai wat nie heidaglik in huiskerke of klein groepe is en dat jy vir 4 woensdagaande beginnende 9 Mei sal opsaai om in 'n klein groep structure te kom. Dis 'n plek waar ons ervaar dat mense vryheid kry daar want jy journey saam met ander gelowiges en dis 'n nie bedreigende plek waar jy jouself kan wees en waar jy wat binne in jou hart aangaan met ander mense kan deel. So ons wil vra dat jy sal opstaan en ons sal na die tyd soos verlede week ook sal ons daar by die Jesus Kids toonbank sal ons inskrywingsvorms hê waar jy jou naam kan opstaan. En dis vir party van ons 'n moeilike ding want dis nie vir almal ewe maklik om in so 'n environment te wees nie. Maar ons wil jou uitdaag en ons glo dit gaan vir jou regtig waar bless. Vir daai 4 woensdaagaande in Mei. Dan een laastens maar nie die minste nie is wanneer ons as gemeente hier afgaan Protea Hof toe Tygerberg Hospitaal wat 'n plek is 'n oornagplek vir mense wat meeste van die kere kleintjies het in die hospitaal wat weet die mamas het geen heenkome nie. En die plek is soos ons verlede week gesê het is in 'n absolute haglike omstandighede gewikkeld. So ons wil vir die plekke 'n lekker facelift gaan gee en sodat mense waardig kan voel om actually daar te wees. So dis 641. Sê gou saam met my 641. 641. Ons sê dit weer 641. Ons glo dit gaan op almal se lippe wees. Ons social media gaan vol wees daarvan. Terloops, gaan follow ons Instagram en ons Facebook. Met die naam Fearless Church Adventure beide. Ons het al so by 1000 likes op Facebook en ons glo dis ook nog 'n manier vir ons om met julle te kan kommunikeer. Alright, Martin Kutsie vanaand aan die woord. Martin, ons sien uit na wat die Here vanaand deur jou gaan spreek. One with our sister, one with our brother, one family by the Sien, nou sê ek dink julle kan vir my sien, daar kan ek nou vir julle ook sien. Ek is Maren Kutsie, ek is nou al so lank hier so by Fredeless, deel van die meubels. Ek het begin hier met kortbroek en plakkies en nou kom ek al met brille hier aan. Is lekker om saam met jou te wees. Ek wil graag met jou so 'n bietjie deel oor geestelike familie vanaand. Ons is deel met hierdie hele besig met hierdie hele ding van 641. Ons praat 'n bietjie oor geestelike familie en hoekom dit belangrik is vir jou om deel van geestelike familie te wees. En daar's 'n paar goed wat ek graag vir jou wil sê nou die wat ons almal weet is iewers word ou gebore. Almal van ons begin iewers, almal van ons het 'n geboortedatum wat jy jaarliks herdenk en al daai lekker dinge. Maar die geneek nou daarmee is dat jy kan nie kies wanneer jy gebore raak, waar jy gebore raak en in watse family in jy gebore raak nie. Reg? Dis 'n given. Jy kom so uit. Dis wat jy kry. Jy het nie keuses daaroor nie. Jy kan nie kies daaroor nie. Dis nou maar so. En dan moet jy nou maak werk met dit wat jy die kaarte wat jy gedeel is. En vir party mense is dit lekker en vir party mense is dit moeilik, want almal van ons word nie noodwendig gebore in gesonde, goeie, funksionele families nie. Party van ons land in 'n familie wat disfunksioneel is, wat nie altyd so lekker die dinge loop nie. En vir party van ons is dit 'n opdraande stryd om as ou die woord familie noem, is dit nie noodwendig die beste ding wat in jou hart opkom. Die oomblik as dit noem, party ons as jy sê familie is almal, okay, Kersfees, hier gaan ons, jy weet. Ander ouens sê ja, okay. Maar die vraag is, want aardse familie en geestelike familie is dieselfde ding, maar ook nie eintlik nie. Daar's goed wat ooreenstem, maar daar's goed wat ook nie dieselfde is nie. En nou is die vraag is, hoe dink ons oor hierdie ding? En hoe
hoe sien ons onsself as ons praat oor geestelike familie? Want God wil graag hê dat jy aktief deel sal wees van 'n geestelike familie. So kom ons begin gou daar, as ek vir jou daar kan opsit. Jy het nie 'n keuse in terme van die aardse familie waar jy land nie, maar om deel van die geestelike familie te wees, om deel van God se familie te wees is 'n keuse. Dis jou keuse. Jy kan kies om daar uit te bly of jy kan kies om deel te raak van God se familie. God dwing jou nie in 'n familie in nie. Hy dwing jou nie om deel van sy familie te wees nie. Hy gee vir jou vrye keuse. En dis baie belangrik want God wil nie hê dat ons maar nou net sal doen wat hy sê en daar gaan ons nou almal in ons doen almal wat hy sê nie. Dis jou keuse en God laat daai keuse aan jou oor. Die vraag is, maak jy daai keuse? As ons die woord lees en jy sien volgens aan my Johannes 3 wat sê Jesus het geantwoord, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God inkom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens. Dis nou natuurlike geboorte daai. En wat uit die gees gebore is, gees. Moet daarom nie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Ou raak deel van die geestelike familie, jy raak deel van God se familie wanneer jy geestelik gebore raak. Wanneer jy wedergebore raak, wanneer jy 'n keuse maak om God te dien. Baie eenvoudige proses, is nie moeilik nie, is nie complicated nie. Dit gaan daaroor dat jy 'n keuse maak om jou lewe oor te gee in die Here se hande, dat jy sê Jesus is Lord, dat jy hom kies as die een wat jou lewe bestuur, wat in beheer van jou lewe is. En wanneer 'n ou dit doen, raak jy deel van die geestelike familie. Nie almal kan, as ons bid onsse Vader, nie almal kan daai gebed bid nie. Want God is nie almal se Vader nie. En mooi luister wat ek nou vir jou sê. God is almal se skepper, maar hy is almal se Vader. Die Bybel is baie duidelik daaroor. As ons kyk na die volgende skrifgie wat daarop kom, sal jy sien Johannes 1 vers 12. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat aan hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. So die oomblik wanneer ou deel raak van die geestelike familie, die oomblik wanneer jy sê yes Lord I do, reg? Wanneer jy tot geloof in Christus kom, dan raak jy God se kind, so God raak jou Vader. Tot op daai punt is hy net jou skepper, maar nie noodwendig jou Vader nie. Ons weet dat Jesus is uit die gees uitgebore van geboorte af en daarom het hy aan die kruis byvoorbeeld geroep, my God, waarom het u my verlaat? Want Jesus was sy Vader. Ons sien reg deur die Bybel dat Jesus tyd met sy Vader spandeer het. So in die eerste plek moet jy jouself die vraag afvra, is jy in hierdie familie van God? Of staan jy nog iewers buite? Want jy kan vir 60 jaar in die kerk sit en nog steeds nie binne in God se familie wees nie. Daar's baie mense wat dit doen. Daar's baie mense wat so deur die lewe gaan. Jy lewe 'n Christelike lewe, jy doen die regte goed. Jy volg die reëls, jy doen alles wat vir jou gesê word, maar die vraag is jy regtig deel van hierdie family? Het jy daai keuse gemaak om deel van die family te wees? So eerste ding wat jy vanaand vir jouself moet sê is ek in? Is ek in? Kan ek regtig met 'n opregte hart sê wanneer ek bid, my Vader? Of kyk ek die stories so van die side af? Want almal van ons gaan iewers deur ons lewe vra. En ons vra vir onsself, wie is ek en waar pas ek in die lewe in? En dis 'n belangrike vraag daai. Iewers moet jy vir jouself die vraag vra, hoe relate ek met God? Hoe relate ek? Wie is hy vir my en wie is ek vir hom? En vir alles ou met 'n moeilike familie uitkom, dan raak dit nogal moeilike vrae baie keer. Is God regtig my Vader? Wil ek regtig 'n Vader hê? Miskien het jy 'n moeilike verhouding met jou pa gehad. Jy sê maar ek soek nie so 'n ou nie. Is God regtig jou Vader? Is jy regtig deel van die family? So wat nommer 1, jy moet in die family wees. En ek wil jou so 'n bietjie laat dink daaroor vanaand. Is jy regtig in hierdie family? Is jy deel van hierdie family of coast jy saam? Ons baie keer ouens kom kuier by jou. Hulle is kuiergaste. Hulle slaap dalk oor, hulle bly so vir 'n week. En dis baie keer snaakse jafels daai. Dan gaan hulle weer huis toe. Ons is deel van die family nie. Ons gaste, hulle is welkom. Hulle neem deel aan die goed wat gebeur daar in die huis. Maar hulle is kuiergaste, hulle bly altyd kuiergaste. En die vraag is of jy nie dalk 'n kuiergas is in die Here se huis, in sy family nie. As jy regtig 'n kind, as jy regtig deel, kan jy die yskas oopmaak en iets uithaal en sê this is my house. Ek sien nou die groot gevaar is dat 'n ou nou daai gedoen het. Dat hy nou iewers gesê het, "Yes, ek kies om die Here te dien, ek kies om deel van hierdie geestelike family te wees. Ek doen hierdie geestelike family ding." Want nou moet 'n ou vir jouself vra, "Wag, kom ons gaan net gou vinnig terug en wys ek gou vir jou daar nog een of twee skriffies." As jy daaronder sien, sal jy sien dat Jesus word genoem.
For those whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son in order that he might be the firstborn among many brothers. Jesus word genoem die eerstgeborene. Nee? En as Jesus die eerstgeborene is, dan is ons die brothers en sisters van Jesus. Reg? So wanneer jy in God se familie inkom, wanneer jy God aanneem, kom jy outomaties in sy familie in. Jy kan nie vir God kry sonder sy familie nie. Leone vanoggend so voorbeeldjie gebruik, ek dink dis 'n oulike idee. As jy nou lekker braai hou Vrydag aand en jy nooi nou gou 'n paar van jou pelle. En jy sê vir Leo, kom braai by my. Ons gaan 'n lekker braai gooi, maar luister, los net jou vrou by die huis want ek like jy eintlik van haar nie. Dink jy gaan peach. En daarom kan ons nie vir die Here sê, Here, ek wil jou hê, ek wil al die benefits van die koninkryk hê, maar ek soek jou family nie. God en sy family is een. Daai is 'n pakkie, dit gaan saam. En wat daarmee saamgaan is dat ons moet hierdie mense wat deel is van God se family moet ons lief hê. En dis 'n opdrag. Ons het nie regtig 'n keuse daaroor nie. As jy kies om God lief te hê, dan moet jy ook kies om sy family lief te hê. Hy sê daar, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Moet julle mekaar ook lief hê. Hy sê nie kan jy kies of jy hulle wil lief hê nie. Hy sê moet jy julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Julle moet alle mense respekteer en julle moet julle medegelowiges lief hê. Dis nie 'n opsie nie. Dis nie opsioneel nie. Opsionele ekstra nie. Dis nie 'n add-on upgrade nie. Dis deel van die pakkie. So as ek sê ek kies om vir Jesus lief te wees, dan kies ek ook om vir die mense van die familie van God lief te wees. Daarom is dit nie, dis nie opsioneel daai nie. Hier kom die groot vraag. Jy sien, want jy kan in 'n family wees. Jy kan in 'n familie wees sonder om deel van daai familie te wees. Jy kan in 'n familie wees, maar jy kan afwesig wees. Jy kan 'n pa wees van 'n familie met 'n vrou en kinders, maar jy is altyd by die werk. Jy is afwesig. Jy is nie daar nie. Jy is in daai familie, maar jy is eintlik deel van daai familie. Want jy is nooit daar nie. Jy is gedurig besig op 'n ander plek. Dis een manier wat 'n mens met familie kan omgaan. Ander manier wat jy met family kan omgaan, jy kan deel wees van die family, jy kan in die family wees, maar jy is afsydig. Jy is daar, jy sit aan tafel, maar jy is nie besig met die mense rondom jou nie. Jy spandeer tyd saam met die ouens, maar jy is nie met hulle besig nie. Jy is hier op Facebook besig met ander mense en jy weet, of jy gooi daai koue skouer, jy weet, jy is altyd grumpy en altyd moeilik en sla nie deure en doen die dinge. Ons almal was iewers tieners, ons almal het iewers deur daai onafhanklike fase gegaan van ek doen my eie ding, ek soek julle nie, julle is oudtyds. Jy kan afsydig wees. Al is jy in die family, maar jy is eintlik op daai oomblik deel van die family nie. Jy sien jouself nie as deel van die family, jy tree nie op as deel van die family nie en jy participate nie as deel van die family nie. As jy dit op die regte manier wil doen, En wat ek vanaand vir jou probeer sê is, as jy ou hierdie ding reg doen, as jy ou hierdie geestelike family ding, as jy hom reg doen, dan bring dit vir jou maksimum groei. Op geen ander manier gaan jy groei soos binne geestelike family nie. Jy sien, ons dink altyd, die lewe is baie gestruktureerd en so aan. Jy weet, jy leer so wat ons swat, kursus, uit die begin, uit die verloop, uit die einde, is mooi gestruktureerd. Wat ek agtergekom het, die lewe is baie organies. Dit gebeur so die hele tyd. Hier gebeur 'n stukkie, daar gebeur 'n stukkie, daar gebeur 'n stukkie. As jy al die stukke by mekaar sit, then it works. En dis hoe God jou groei. Hy groei nie vir jou hier in 'n kursus nie. Mooi 1 2 3 4 5. Okay, nou het ek gegroei nie. Hy groei vir jou vanoggend as jy aan die breakfast tafel sit en jou man of jou vrou of jou persoon wat saam met jou in die huis is, het met die verkeerde voet uit die bed uit geklim. Hoe hanteer jy daai? Daar sit 'n stukkie groei. Ek het so 'n bietjie ek het so nodig gehad om so 'n bietjie te groei daar in die begin van my huwelik. Nou sug my vrou hierso. Want ek was single voor die tyd voordat ek getroud is. Ek was nie gewoond aan hierdie family ding nie. Right, so sy ons het nou die dag gewerk en sy kom by die huis, maak my kosie, is opgewonde want ek gaan huis toe kom. Maak kos, doen alles, doen 'n klomp moeite en dan werk ek laat. Nie so breit nie. Hoekom? Dit is gewoond in hierdie family ding nie. Maar as jy dit reg doen, if you do it right,
is daar groot blessing in. En jou groei is maksimaal as jy hierdie geestelike family ding kan regkry. En daarom is klein groepe vir ons so belangrik. Daarom is dit so belangrik om deel van 'n huiskerk te wees. François het daar net so 'n videoetjie gemaak oor hoe koop 'n ou as jy hierdie klein kindertjies in 'n huiskerk het. Hoe doen jy as jy single is? Ek bedoel, ons is deur al die fases, van single af na verloof, na getroud, na kinders, na groter kinders, na ouer kinders. It just works. As jy wil. En dis die beste ding wat jy kan doen, want dit is waar 'n klomp goed gebeur in jou lewe. Kom ons kyk gou vinnig na een of twee van die staf wat aangaan. Hoekom moet ons dan aktief deel wees van so 'n familie waar ons mense moet lief hê in 'n kom ons noem dit nou maar 'n klein groep. Dis die beste, dis die manier, dis die model wat ons gekies het, dat 'n ou hier op 'n Sondag is 'n celebration by mekaar is, maar dat jy iewers in die week in 'n klein groep is, saam met 'n klomp ander gelowiges, en dat jy bietjie daar jou lewe sal skuur, en dinge saam met ouens sal doen, en leer daar om ouens lief te hê. Hoekom is dit dan nou belangrik dat ek aktief moet deel wees, net wel nie afsydig of afwesig nie, maar aktief sal deel wees van so'n familie, want dis hoe ek God lief het. Die Bybel is baie duidelik daaroor, as iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, met ander woorde, hy is nie daar nie, of hy is net nie by nie, of hy is afsydig, of afwesig, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer, wat hy nie kan sien, nie lief het, hy kan onmoontlik vir God lief hê, wat hy nie kan sien. En hierdie gebod het ons oor hom gekry, wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. So as jy vir die Here wil lief wees, beste manier wat jy vir die Here kan lief wees, is wees lief vir die ouens daar rondom jou. Right. Hy geef ons die groot opdrag. Wees lief vir die Here, wees lief vir jou medemens. As jy vir God regtig wil lief wees, hy sê aan die manier wat julle vir mekaar lief is, sal mense weet dat julle my disippels is. As jy regtig vir God wil lief wees, wees lief vir die ou daar langs aan jou. Is dit altyd so maklik nie? Dis glad nie altyd so maklik nie, want dis nou net daar waar die spors begin. Nommer 2. Kan jy daai pink sien? Dis 'n bietjie dof. Dis waar ek leer om ander lief te hê. Jy sien, liefde gebeur nie so oor 'n afstand nie. Liefde gebeur daar wanneer jy so bietjie in 'n ou se space kom. Kyk, laat ek nou maar uit die vryerry uitbly. Jy moet naby kom om lief te hê. Maar as jy naby kom, dan sien jy die goeie goed, jy sien die slegte goed ook. Jy kry die volle package. Die goeie, die slegte, die alles van die persoon. So'n klein groep environment, so'n groep waar jy naby aan mense kom, dit is waar jy regtig leer om lief te wees. Want daai ou gaan nie oor nag verander nie, hy gaan nie oor nag perfek word nie, hy kom aan met al sy nonsens. Reg, en jy moet vir hom lief wees. Party ouens is maklik om lief te hê, ander mense is 'n bietjie moeiliker om lief te hê. Hulle is almal daar. Reg? En dis waar die Here ou stuur. Jy sien, want nou moet jy sê, maar dit gaan nie net oor my nie. Het gaan nie net oor my nie, is ander mense rondom my, ek moet hulle behoeftes ook kyk. In die tweede plek, kom my ou waar jy sê, maar ek moet hierdie ou nou regtig sien soos Jesus hom sien. Want hy lyk nie vir my baie lekker nie, maar okay. Jesus is baie lief vir hom. Reg? So dan moet ek ook nou baie lief wees vir hom. Verstaan jy? Hou leer om mense te sien soos wat Jesus hulle sien. Hou leer om die potensiaal in mense raak te sien. En weet jy, dis een van die beste goed wat jy vir iemand kan doen. Om verby te kyk daar waar hy nou is en te sien wie God hom gemaak het om te kan wees. En om so te hanteer. As jy mense wil, as jy mense, ons lesers verander lewens en gemeenskappe. As jy regtig iemand se lewe wil verander, kyk deur daar waar hy nou is, na wie God hom gemaak het om te wees. En hanteer hom so. En hy sal soontoe groei. Baie keer kyk ons vas in wie die persoon nou is. Jesus het altyd mense gesien vir wie hulle kan wees. Een van die beste dinge wat jy kan doen. As jy regtig vir mense wil lief wees, sien hulle vir wie hulle kan wees. Want God met hulle op pad is. En as jy ou so hanteer, sal hy soontoe groei. Jy leer God se karakter aan. Dis nou daar waar die geduld en die goedhartigheid en die vrede en die dinges. Lisa het my uitgehaal Vrydag toe sê sy, "Hoekom is jy so grumpy?" Sien, maar ek raak ongeduldig. As ek ongeduldig raak, raak ek grampie. Dit is ook sommer moeilik. Right? Ek het nodig om te leer. Hoe gaan ek leer om nie grampie te wees nie, as ek nie tussen mense is nie? Want my boekrak gaan nie worry as ek grampie is nie. My kar gaan nie worry as ek grampie is nie. Ja, dalk die brieke of so iets. Maar,
Dis wanneer jy tussen ander mense is, wat jy leer om die karakter van God aan te leer. En daarom groei jy ou nie regtig as jy jouself een kant gaan neersit nie. As jy jouself een kant gaan sit en jy hou jouself weg van mense af, groei jy nie regtig, jy bly eintlik maar net dieselfde. In feite jy raak erger want jy's net met jouself besig. Maar wanneer jy jouself surround met ander mense, dan skuur en skaaf hulle aan jou en jy kry geleentheid om te groei en vorentoe te gaan. Dis waar jy Bybelse waardes aanleer. Dis waar ou leer van gesonde verhoudings. Weet julle as een van die beste voordele van om deel van 'n groter gemeenskap as net jou eie huisgesin te wees, is jy leer by ander ouens. Jy leer by ander ouens. Almal van ons kom uit omstandighede uit waar daar's areas in jou lewe waar jy nie sterk is nie. Daar's areas in jou lewe wat jy nie geleer het van nature van kleinsap om sterk te wees op daai area nie. Nou kom jy in 'n gemeenskap waar daar ouens is wat sterk is op daai ding. Dan begin jy agterkom hoe dit werk. Jy leer gesonde verhoudingsdinamika aan. Want jy sien hoe 'n ander ou dit reg doen. In jou family kon jy dit nooit reg doen nie. Julle kon dit nooit reg kry nie. Maar nou sien jy hoe ou dit actually reg doen. Jy het 'n voorbeeld om te volg. Daarom is dit so belangrik dat ons sal deel wees van so 'n tipe gemeenskap. Jy leer gesonde verhoudings aan. Jy raak vry van jou verlede. Jy kom net los van goed wat agter jou is. Hoekom? Want jy kom agter daar's beter maniere om dit te doen. Jy sien by ouens wat net soos jy is, wat saam met jou deel is van die lewe, wat saam met jou braai en kuier en lag en gesels en dinge doen, as beter maniere om goed te doen. Dan kom 'n ou vry van goed. Jy kom agter jy is nie regtig so bad soos jy gedink het nie. Baie keer het ons hang-ups en dan goed is alles hier nou in jou kop. Dan kom jy agter maar ander mense hanteer jou nie so nie. Dan kom jy agter nee, wag. Ou raak vry van goed wat jou vasgehou het. Mense challenge jou, ouens bid saam met jou, goed gebeur. Laaste dingetjie daar. Is waar ek leer om na ander om te sien. Jy sien, hoe gaan ou leer om vir ander te sorg? En dis nou hier waar 'n bietjie verpligting rondom die family inkom. Ons het 'n verpligting teenoor mekaar. Ons het nodig om vir mekaar te sorg, ons het nodig om vir mekaar om te sien. Ons het nodig om sommer net deel te wees van mekaar se lewens, mekaar uit te sorg. Daarom is dit so great dat jy iewers 'n familie kan hê wat jy jou eie kan noem. 'n Geestelike family wat jy jou eie kan noem. En 'n setting soos hierdie is te groot daarvoor. Dis hoekom ons sê hierdie wat ons hier doen is 'n celebration. Hier waar ons saamkom, ons aanbid, ons worship, ons luister na die woord. Nou kuier 'n bietjie en jy gaan huis toe, maar dis te groot. Dis te groot vir regtig daai fellowship waar ou se lewe geskuur en geskaaf word. So ek wil jou uitdaag. Ek wil jou regtig uitdaag. Jy sien, dit begin alles by God se liefde in die bank kom opkom so lank. Begin alles by God se liefde. Want hy het ons eerste lief gehad. En omdat hy vir ons eerste lief was, kan ons vir ander mense lief wees. Maar ou moet jouself uitdaag op hierdie ding. Ek het so, dis nou baie jare terug, nog lank voordat ek getroud was, is ook single, ek het 'n woonstel hier onder in Bremerhof en hier op 'n stadium raak ek so 'n bietjie ongemaklik aan my eie spot en ek kom agter maar is min mense wat vir my kom kuier. Nou is ek so of moeilik met die Here en dan sê ek vir die Here maar hoe werk dit nou? Ons kom kuier hier vir my nie. Sê die Here vir my maar vir wie gaan kuier jy dan nou? Doen 'n bietjie moeite, klim in jou kar, bel 'n ou gaan kuier vir hom. Jy sal sien hoe stap die mense deur jou voordeur. Jy kan nie verwag almal om vir jou kom kuier en jy sit by die huis nie. En daai was vir my eye-opener gewees. Sommige net so lewenslesse so langs die pad. Daai was vir my eye-opener. Maar sien, jy kan nie verwag om liefde te ontvang en great vriende te hê en great mense rondom jou te hê, maar jy gee nie van jou kant af nie. Almal van ons begeer dit. Almal van ons wil graag deel wees van iets waar ons voel dat ons belong en dat ons deel is van iets. But then you have to give. En dis wat Jesus gedoen het. Hy het eerste gegee. Omdat hy ons eerste lief gehad het, omdat hy eerste na ons toe gekom het, het ons die vermoë om dit vir ander mense te doen. En miskien het jy vanaand net nodig om hierdie een ding te hoor. Dis tyd vir jou om 'n keuse te maak om ander mense lief te hê. Dis 'n doelbewuste keuse.
Dis 'n doelbewuste aksie wat jy moet uitvoer om op te staan van daar waar jy is, te gaan en aktief vir iemand te gaan lief wees. Dit gebeur nie vanself nie. Gebeur nie sonder 'n keuse en nie gebeur nie net sommer net nie. It's an active choice. Jesus het gekies, sê die woord, om die hemel te verlaat. Hy het gekies om sy godliness neer te sit en 'n mens te word en na ons te kom, sodat hy vir ons kan lief wees. Ons het nodig om dieselfde te doen. Kom ons sing hierdie lied, sommer net om jou so 'n bietjie te herinner aan hierdie goeters, en dan kyk ons wat gebeur. Van God word in ons hart uitgestort deur die Heilige Gees. Dis iets wat sommer net van self kom nie. Dis iets wat jy kan opkrenk, wat jy kan maak van binne af nie. Maar die liefde van God word in ons hart uitgestort deur die Heilige Gees. En dit stel jou in staat om dit aan te pas. Hierdie amazing love wat God vir ons het, kan jy aanpas vir ander ouens. Ek dink sommer nou, terwyl ons hier besig is om hierdie te sing, dink ek aan 'n tyd toe ek was daar in die hospitaal en daar was twee mense wat elke dag, ek was so 2 weke in die hospitaal, dat elke dag vir my kom kuier. Elke dag. Ver gery. Moeite gedoen om by my uit te kom. Hoekom? Omdat hulle deel was van die geestelike familie. Ek was eers deel van daai gemeenskap, ek was 'n besoeker daar by hulle. Hulle het my gesien as deel van daai geestelike family. Hulle het die moeite gedoen, dag na dag om by my uit te kom. Daai kom nie net van selfie. Daai kom wanneer die Heilige Gees iets in jou hart gedoen het.
En dis van julle wat vanaand hier is, wat jy weet soos jy daar staan, jy is te veel met jouself besig. Jy is te veel net, dit gaan net hier rondom jou en my goede en my dinge, my staf. Jy het nodig om uit die ding uit te kom, jy nodig om deur die ding te breek, sodat jy regtig ander mense se lewens sal aanraak. Ek wil vanaand saam met jou bid dat daar 'n deurbraak sal wees in jou lewe wat dit aan betref. Want wat dit van jou gaan vra, van jou gaan dit geloof vra, van jou gaan dit gehoorsaamheid vra om te hoor wat die Heilige Gees vir jou sê en daarop te reageer. Sê vir jou gaan sê, gaan kuier vir ou. Bel 'n ou, skryf hom 'n briefie, stuur hom 'n WhatsApp, doen hierdie, doen daai. Jou verantwoordelikheid gaan wees om te luister na die Gees. Maar ek wil vanaand bid dat die Heilige Gees regtig daai liefde in jou hart sal uitstort. Dat jy aktief deel sal wees van hierdie family. Nie net so op die side nie. Maar jy aktief deel sal wees. En aktief vir mense sal lief wees. As jy vanavond hier is, waai net so vir my. Nog mense? Daar is nog mense. Daar is nog van julle. Baie gou so. Baie gou so. Yes. Jy het nodig om so 'n paar stappe vorentoe te gee. Kom ons vertrou die Here. Here Jesus, U wat die hemel en die aarde gemaak het, U wat ons aan mekaar gesit het, U wat ons ken in die moederskoot uit, U weet wie ons is, U weet wat ons tekortkoming is, Here, maar U weet ook wat ons kapasiteit is. En daarom bid ek dat U deur die Heilige Gees U liefde sal instort in elkeen wat vanaand hier daai behoefte aangedui het. Here, dat daar iets besonder met hulle sal gebeur, Here, op so 'n manier dat U Gees net sal liefde gee in hulle hart. En dat het mense se lewens sal aanraak, Here. En ek bid regtig, Here, dat hulle sal connected wees, ingeskakel, deel van 'n family, Here, op so 'n manier dat hulle ons net sal ervaar, Here. Dat daar iets amazing, hierdie amazing love, iets daarvan in hulle lewe sal deurbreek. Dankie Here dat ons kan weet dat wanneer ons deel raak van U familie, raak ons deel van U, en wanneer ons deel van U raak, raak ons deel van die familie. Daarom hoef niemand alleen te wees nie, niemand op sy eie te wees nie. U maak ons deel van hierdie besondere familie. Here, mag ons gehoorsaam wees om te doen dit wat U vir ons sê. Kom ons sing nog so een of twee keer hierdie amazing lied. Nou sê net vir die Here, dis my begeerte, dis my hart, om vir ander lief te hê, Here, soos wat U vir my lief is. Jesus, You are my King. Jesus, You are my King. Kom ons vir even stem. Jesus, You are my King. Is dit nog een keer? You are my King. Jesus, You are my King. Jesus, You are my King. Jesus, You
geld vir ons hele lewe. So terwyl ons so staan, gaan na offergawe bordjie verby beweeg terwyl ons die afsluitlied sing. Gaan vir jou geleentheid gee sodat jy ook 'n offergawe vir die Here kan gee en op so 'n manier vir hom kan eer ook met die finansiële wat hy vir jou gegee het. As jy vanaand hier is en jy het 'n behoefte, wag net so 'n oomblikie. As jy 'n behoefte het vanaand, hier is so 'n connect kaartjie wat jy vir ons kan invul. As jy met iemand sommer net wil gesels of jy het 'n gebedsversoek of jy het iets wat jy wil doen, vul vir ons die kaartjie in, gooi vir ons sommer in die bordjie of gooi hom in die posbus daar buite. Dit gee vir ons 'n manier om by jou uit te kom en sommer net vir jou met jou te connect. Dan baie belangrik, soos Clement vroeër gesê het, sal daar geleentheid wees vir jou om in te skryf vir daai 4 klein groepe. Dit is ons op die 9de Mei vir die volgende 4 weke van 9 Mei af is tot so by die 30ste Mei toe. Ons vra vir jou om vir daai 4 weke, as dit vir jou groot uitdaging en groot challenge is, go for it. Go for it. Dis net 4 weke, daarna kan jy sê ek soek hierdie ding en ek byl uit, ek wil nie weer wees nie. 4 weke. 4 weke. So ons vra vir jou, gaan vul vir ons daai vorm in. Ons sal so binne die volgende week of twee vir jou kontak en vir jou sê presies hoe alles werk, waar om te wees, waar om te gaan, en ons gaan vir jou so maklik as moontlik maak om vir daai 4 weke in te skakel by 'n klein groep. So kom ons, julle staan reeds. Daar's gratis koffie sê Clement en so geniet om na die tyd kuier nog lekker saam met iemand. Kom ons sing hierdie lied, Make Us One. Volgende week, Sondag aand, by ons. Nooi allemaal wat jy ken, het gaan een great ervaring wees. En moet nou die gratis koffie, ons hou daarvan dat mense nog lekker keier na die tyd. En mag die genade van Jesus Christus.
maar het belangrijk genoeg geacht het om aan die kruis te sterf, zodat jij deel van zijn familie kan wees. En die liefde van God, zijn Vader, wat jou eerste lief gehad het, zodat ons vandaag mekaar kan lief hee. En die gemeenschap van die Heilige Geest in jou wees hierdie week, om jou een bonatuurlijke compassion te geven voor ander mense. En Godse kinders sê, Amen. Follow me.